Is backstage by Studio 1 en ons het vir foto na dans in die huis. Baie welkom. Is lekker om julle te hê. Okay, so ons het vir viewers gevra wat hulle vir julle wil vra en Ben Skutte wil weet wat se shampoo gebruik julle. Ek neem aan dis op jou gemik, Leroy. Hoekom? Soek awesome hare het. Hy gebruik perd shampoo, Define the Curl. Nee, enigiets wat ek in die hande kan kry, regtig. Solank ek net my hare skoon maak, ek krul dit. Okay, so dit krul is dit skoon is gewoonlik die ander kant om. Nee, as dit vuil is, nee, nou raak dit reg uit. Okay, en Zanika Enslin van wil weet wanneer kyk julle in Alberton? Wanneer sou ons nooi? Kies, die vorige keer in Alberton was Dharma. Was ons al daar? Was dit die 18e? Dit was die 18e. Oh. Ons sukkel nou met verblyf daar, dis maar die enigste rede. Speedway. Dan is sukkel sie terug nie. Okay, en Joshua Bauer wil weet wat is julle favorite drink of shot, Neil? Ja, definitief Jägermeister. Jägermeister en bier. Altyd 'n lekker een. En Jacques Jacobs wil weet, droom jy in kleur of in wit en swart? Kleur. Definitief kleur. Ja, ek weet nie. Dis 'n goeie vraag. Nee, kleur. Kleur. Okay, en Reinhard Warsenman en Hallie Marie wil weet hoe werk die skryfproses? Like, waar kom julle songs vandaan? Hoe word hulle wat hulle is op die CD? Van daai mannetjie daarso. Het werk daar. In my brein daar so. Toe ek skryf het, all up in this area. Skryf ek op instrumente en dan skryf ek woorde en dan speel ons dit. En wat doen julle? Ek like mooi. Ja, ek like dit. Ons is Neil se puppets. Okay, lekker.